10 Desember 2023. In hierdie aflewering van Boerieman praat, wil ek weer eens praat oor Leniesdeel. Dit is belangrik dat ons kyk na wat is alles aan die gebeur en word uitgewys deur dit wat by Leniesdeel gebeur. Ek luister vanoggend nou na 'n video wat Johan Keiser uitgesit het. En ek het daar dieselfde vraag wat hy daar vra, het ek al baie kere gevra, net nie so almal by mekaar nie. Dit is tragies wat met daai jong boer gebeur het. Maar wat opvallend is, die mense wat opgeruk het na Leniesdeel toe gister, was jong manne. En dit doen my hart baie goed, regtig goed. Maar ek is natuurlik ook half teleurgestel, dat daar nie van die ou manne ook daar gestaan het nie. Hulle hoef niks te gedoen het nie. Hulle moes net daar gewees het, dat as 'n jong man sou wou raad vra, kon hulle praat. Julle weet wat my opinie is, en dat dit my opinie is, dat dit die jong manne is wat nou moet opstaan. En ja, ek sien nie regtig ou manne wat hart en siel inklim saam met daai jong manne daar nie. En Johan Keiser vra 'n paar baie groot vrae en ons moet daardie vrae probeer beantwoord kry. Hy vra, waar is die georganiseerde landbougroepe? Hoekom is hulle nie daar in volle mag nie? Hoekom is hulle nie op sosiale media en in die pers in volle mag nie? Waar is solidariteit? Waar is Afriforum? Waar is die landbouorganisasies? Waar is hulle? Waar is die voerkraalmense? Want die informatie wat uitkom, manne, dit is rillers. En weer eens, is daar ook nou beweringe dat dit Afrikaner boere is wat van daai gesteelde goed koop, dat dit voerkrale is wat daai gesteelde vee koop. Hoekom? Ek sê nou vir julle, en nou praat ek met die boere, nie net die wat op plase is nie, die wat in die dorpe is ook, die wat in die hart boer is. Verstaan mooi, die aanslag is fel en daar gaan min oorleef, maar ek weet dat die boer, die boervolk sal oorleef. Ons het deur geweldige goed gekom in ons geskiedenis. En ja, ons het daar deur gekom met ons hand in die hand van God. Maar dit het nie beteken ons het in 'n hoekie gesit en gewag vir 'n mirakel nie. Ons het sy seën gevra en sy beskerming afgebid en maar die gewere gelaai en die ding gaan doen. Daai ding by Leniesdeel is baie groter as wat ons net daar sien uitspeel op die grond. Dis eintlik 'n mikro beeld, is jy weet so greep uit die groot treurspel uit wat op ons tafels gesit word en ons moet dit reg interpreteer. Dit is op die einde heel onder in sy fondasie 'n stryd van goed teen kwaad. Nou ons almal weet hoe die boere al verraai is deur Afrikaners. Ons weet het. Ek het al vir julle stukke gewys daaroor. As jy terug gaan kyk na wat gebeur het met die Anglo-Boereoorlog, ek meen, daai soutie het hier in Suid-Afrika aangeland met 'n groot bek en 'n mooi pet en 'n klomp streepies op sy skouers. En honderde duisende Afrikaners het onmiddellik aangesluit by die Britte. Julle moet dit, moenie dit vergeet nie. So as jy jouself as 'n boer sien, moet jy verstaan, jy gaan altyd teen 'n oormag veg. Altyd.
daar is nie so 'n ding van evenly matched nie. Dit is nie daar nie, bestaan nie. Maar jy is geseën met 'n klomp spesiale genetiese eienskappe wat dit vir jou moontlik gemaak het om vandag hier te wees, want jou voorouers het geweldige dinge oorleef. Against all odds het hulle dit gemaak deur Europa, deur die hele gemors in Europa, rowwe seevaarte, aangeland in die Kaap, dit gemaak in 'n wille woestynery, op in die noorde en om weg te kom van die oorheersers af. Geweldige gevegte, geveg vir oorlewing, teen oormagte oorleef. Bloedrivier is maar net een en die mees prominente een, maar daar was menigte boere, eensaam op die vlaktes in sy hartbeeshuisie met sy gesin en sy vee, waar hy barbare moes afweer en oorwin het, wat nooit opgeteken is nie, wat nooit besing word nie. So, weet net dit, in jou boerliggaam is daar geneties alles wat jy nodig het om te kan oorleef. En hierdie kakspul by Leniesdeel moet vir ons allemaal as 'n waarskuwing staan om te wys waarteen is ons gerig as ons wil oorleef. 'N helse oormag. En die hartseer ding is, die vyand is ook in ons midde. Jou buurman, jou besigheidsvernoot, daai laatie wat by jou dogter kom kuier, daai mooi blink poppie wat by jou seun kom kuier, wees gewaarsku. Maak julle oë oop. Regtig. En dan het ek nou daai poll op die community seksie van my YouTube kanaal gesit waar ek vra, as wat identifiseer jy? Jy sal like, en is daar nie kommentare weer ouens wat lang stories skryf, maar ek moet vir julle sê, ons moet net verstaan, ons leef in 'n tyd waar 'n ding met 'n sesduim tril kan identifiseer as 'n vrou. So, moenie laat iets jou verbaas nie. En ek gaan nou weer eens hierdie gesprek afsluit met 'n gedig van G.A. Watermeyer. En miskien moet jy mooi luister, nie miskien nie. Jy moet mooi luister wat dit is en wat hy sê, want op die einde van die dag is daar baie van ons boere wat in die stad bly. Luister maar wat sê hy. Die onterfdes, hier's harte wat diep bly verlang, na grond van die geboorte hang, droogte verdrukkers wat hul krom om weer die erfplaas te bekom, die maandelikse halfmorg vas met oortyd in die spaarbank las, landloses wat oor die landbou lees, vroegmorens inspan in die gees, nog laatand in die stad voor bed, eers op die weer se wolkstand let, diep dankbaar word wanneer dit reën, die sinkdak met oesdrome seën, leistrome wat in Lucerne keer, as water wegvloed oor die teer. Maar 40 jaar hier vas woestyn, al krommer oud word onder pyn, om kaart en transport te verkry, voordat die hingsele oorkant ry. Dink daaroor. Dink daaroor. En ek sê weer, min gaan oorleef. Min. Maar in jou boerebloed vloei daar toerusting en wapenrusting deur eeue, deur jou voorvaders vir jou geslep.